Praat oor die afgelope toer wat ons nou gedoen het. En van die tyd wat vir my sekerlik die meeste geseënd was baie van dit was ons groep, ons spannetjie, ons spanne opgedeel na verskillende plekke toe gegaan. My spannetjie was veral betrokke by die laerskole en kleuterskole en so aan. En ek moet sê, dit is werklik, as ek kyk hoe die jong kinders, die 13's en 12's en 10 jaar oud, hoe hulle ook luister na, as ons die evangelie deel, hoe hulle ook die oop ore daar so sit, veral as ons vir hulle die evangelie deur 'n toneeltjie of deur 'n podcast of wat ons nou ook al mag doen, vir hulle gee. En ook die vrug wat daar uitkom, ek kan sien hoe die kinders ook by die Here uitkom en hoe hulle ook eerlik is teenoor die Here wanneer die Here hulle kom besoek in hulle harte. Sekerlik een van die kere wat vir my in die toer die meeste uitgestaan het, ons was met straatwerk besig gewees en ek en my mannetjie het verby 'n hek beweeg en op die hek is dit nog ietsie wat bietjie oudtyds is daar gestaan, 'n stresspasers Bobby shop. So toe sê, noem ons nou die ding, glo maar so 'n bietjie oor dit, ons wil verbystap, en ek voel 'n jong swart man van buite af en hy stap in en ons stop en ons sê vir hom, hallo, kan ons dalk met die evangelie deel? En na so 'n woordjie of twee met hom gepraat en sê, ja, kom stap in, en noem ons in. Ons gesit en hy noem ons daar so in sy huis, in sy vertrekkie in, so in vertrekkie, waarin alles is. En terwyl ons daar sit, het ons begin gesels met hom, en hy het so honger gehad na die evangelie, hy het so honger gehad na die dinge van die Here. En dat so wonderlik was, maar hy het nie die Here geken nie. Baie kennis gehad van die Here, van die dinge van die Here. Hy het so baie geweet, maar hy was ongelukkig nie gered nie. Na ons met hom gepraat het, seker vir 'n goeie 20 minute, het ons vir hom gevra, nou, wil jy nie dalk jou saak met die Here regmaak? En hy het gesê, ja, hy wil dit nou doen, hy wil dit nou doen. En hy het daar so saak met die Here reggemaak, en ek moet sê, ek het al baie bekennings in my lewe gesien, maar ek het nog nooit so 'n bekenning gesien. Hoe iemand sy aangesig, sy gesig, van een oomblik van ernstig verander, na die volgende oomblik van absolute vreugde. Dit is iets wat ek nog nooit ervaar nie, hoe een oomblik iemand ernstig kan wees, en ernstig woorde met mense kan opsels sien. Die volgende oomblik is dit absolute vrede, nie net op sy gesig nie, maar as jy kyk in sy oë, is dit sielrus wat hy gekry het. En na die tyd het hy werklik met ons gedeel, hy was al so lank op soek gewees na waarheid, maar die Here het hom so gelei van verskillende plekke af, hy het oral gesoek, maar hy het nie die waarheid gevind nie. En toe het ons die voorreg gehad om die waarheid tot na te deel. Dit was werklik seker vir my die punt op die toer wat die meeste uitgestaan